Paulus doen vir my en vir jou 'n baie groot guns wanneer hy die liggaam gebruik om te verduidelik hoe die lewe eintlik werk. Sekere mense is die neus, ander is die oor. Die een is die kop, daai een is die voet, daai een is die toon, daai een is 'n arm, daai een is 'n hand. Elke een het 'n rol, elke een het 'n funksie. Daarom saam vorm ons 'n geheel. As elkeen sy kant bring, haar kant bring, vorm ons 'n geheel. Weet jy hoe dom is dit om 'n hond met 'n kat te vergelyk? 'n Hond blaf, 'n kat mel. Dit is nou hoe dit is. Ek bedoel, moenie as jy 'n kat is, 'n hond probeer wees, of as jy 'n hond is, 'n kat probeer wees nie. Of om 'n koejawa met 'n perske te vergelyk nie. Hoor wat sê 1 Samuel 16 vers 7. Die Here sê vir Samuel: Moenie kyk hoe hy lyk of hoe groot hy is nie. Ek wil hom nie hê nie. Dis nie wat 'n mens kan sien wat tel nie. 'n Mens kyk na iemand se buitekant, ek, die Here, kyk na 'n mens se hart. Hierdie is die belangrikste. Die Here kyk na die innerlike. Ek en jy moet kyk na die innerlike. Kom ons kyk na ons eie innerlike. Kom ons kyk na ander mense se innerlikes. Ons hou op om onsself te vergelyk en onvergenoegd en ontevrede te wees, want ek is nou maar net die oor of ek is nou maar net die neus en ek wil iets anders wees. Nee, saam vorm ons 'n geheel. Kyk na jou hart, kyk na ander mense se harte.